Op die volgende episode van Agterpad besoek ek Darling en maak 'n draai by die Botter Museum vir 'n geselsie oor die interessante geskiedenis. Hier is nou 'n tipiese klein kantoortjie van die vroeë 1900s. Dis natuurlik ook hier waar hulle ge-Facebook het heeldag. Ek kuier ook by Darling Musiek vir Almal, 'n musiekgemeenskapsprojek vir die plaaslike kinders. Agterpad. Vrydag om 7:30, slegs op ASTV.